ek dink doodgewoon die minister het 'n baie sterk ideologiese agenda wat hom blind maak vir die werklikheid van rondom die Taalmonument ontstaan het van 'n inklusiewe Afrikaanse gemeenskap waar swart, wit en bruin trots is op daardie Taalmonument dit besoek en eintlik nou so gesamentlik opstaan vir daardie monument en minister kyk dit heeltemal mis. Ja, ek dink hy weet presies. Maar dit soos sodanig sê dit bots met sy ideologie. En dan maar van sy ideologie jy weet is daar nie ruimte vir enige verskeidenheid nie. En dit terwyl die grondwet uitdruklik sê eenheid en verskeidenheid. En as jy nie vir verskeidenheid respek het nie, dan jy nooit eenheid kry nie. En dit is wat ons van praat hier. Ons praat nie van 'n snaakse terugkeer na die verlede wat ek al doen nie. Maar ons praat dat daar soos wat ons wil respek betoon teenoor ander kultuurgemeenskappe se bates. Van ons het hy vir ons as kultuur- en taalgemeenskap en ook weer